Hallo, my naam is Shamel Opperman. Ek kom van Natala. Dit is my eerste jaar hier by SIPS. Ek geniet dit vreeslik baie. Ek het al die vakke wat SIPS aanbied en ek dit hou my baie besig, maar ek koop, ek het dus algemeen net oor time management. En dit ons is 'n amazing groep wat saamwerk. Ons almal kom regtig goed uit die weg. En ek bly net hier naby 5 minute stappie. So alles dit hierdie jaar gaan vir my of nog so ver net goed. En ek geniet baie en ek sien uit vir die tweede jaar as dinge nou goed loop vir my. En Dit is my SIPS in Stellenbosch. Fotografie was my hoofvak en ek het videoprodukte advertensie wese, grafiese ontwerp daarby gehad. Ek het ook rekenaarprogramme geleer soos Photoshop. Ek was in die eerste semester aangewys as die beste fotografie student en grafiese ontwerp en advertensie wese student. Ek dink ek sal 'n aanwinst wees vir enige maatskappy, want ek is 'n entoesiastiese, hardwerkende en kreatiewe mens. En fotografie is my passie en daarom sal ek al die moeite in die wêreld doen om sukses in my loopbaan te maak. Hi, ek is Shanie van die Jeffer. Ek doen grimering aan by SIPS. Ek is ook 'n oud student wat fotografie en grimering gestudeer het daar vir 2 jaar. Grimering is 'n baie lekker vak om te hê by fotografie, omdat dit 'n groot verskeidenheid van verskillende tipe make-up is wat jy doen in die syllabus. Bijvoorbeeld, jy doen soos bruid make-up, jy doen al die 20s, die 60s, al die verskillende type goeders. Jy bou lekker portefeuille op, want jy doen ook soos special effects, soos brandwonde, snywonde, ook soos body paint, wat baie lekker is. En dan ook soos drag queen en al die type verskillende goeders. So make-up is baie goeie vak om te hê, en soos ek gesê het, dit verbreed jou werksgeleenthede as jy klaar gestudeer het. Ek is Cornelia Verleen, ek student by SIPS. Ek studeer fotografie, wat my hoofvak is. Ek smaal daaroor want ons doen baie shoots, ons doen al die stylering, ons doen make-up. Dit is baie interessant want ons doen baie buite shoots. Ons doen baie te doen met soos professionele fotograwe. Ons het baie experience, ons leer van soos fashion fotografie en ons soos kos fotografie. Ons het verskillende. Ons leer van elke type fotografie. Ok, my naam is Leanda. Ek het by SIPS geswerk in Stellenbosch. Ek het additionele vakke wat advertensie wees en videoproduksie met fotografie as 'n hoofvak. En ek het dit baie geniet. Dit was my oogoopmaker en ek het 'n groot passie vir fotografie want ek voel dit is die venster na die siel deur jou oog. So, dit is wat jy oog waarneem. En dis Kano, ek is 19 jaar oud en ek kom van Boston. Ek was in 2004 in matriek. Hierdie jaar het ek vir 'n jaar by SIPS geswerk, gespesialiseer in fotografie, rolprentelasie en besigheidsbestuur. Die rede hoekom ek fotografie gestap het, of net gedoen het, is seker net 'n passie wat ek het. Van, ja, in matriek jaar het ek begin rondloop met die kamera en so. Hoi, ek is Petra Wessels, student hier by SIPS fotografie in Stellenbosch. Ek geniet die kursus vreeslik baie. Ek het verlede jaar toerisme geswaar by Boland College. Een van my extra vakke hier ook was scuba dive. Ek wil nog wel graag verder gaan in onderwater fotografie, wat was een van my passies geweest. Ons is baie lekker groepie by mekaar, geniet mekaar vreeslik baie, verskriklik oulike vriende, ongelooflike docente. Ek sal enig iemand aanbeveel om dit te kom doen, dit is baie lekker. As jy passie vir fotografie, dan gaan jy dit geniet. En ons het elke jaar juni het ons uitstelling ook, ons hierdie jaar was 'n sokker tema gewees. Uitstekende foto's, great idees gehad. En joh, het geneel baie, so. Adeline, die portefeuille vir jou is net die werkelijkheid in die eerste 6 maanden by SIPS gedoen, he? Ja. Baie lekker verskeidenheid wat jy hier so het. Ons is nou al 2 maanden weg in die volgende semester, so jy voel seker dat jy al baie beter foto's op die stadium bygekry het, he? Ja, nee, verseker. Ons het nou klomp workshops gedoen by hoogspecialist fotograwe, baie goeie fotograwe en vooral met Photoshop het ons nou advanced dingetje. Ek het vooral my foto's baie meer gebeter en so ek kan nog groot verbetering ons sien. Ja, en jou, ek dink dit is baie belangrik ook, soos ek in die eerste semester ook gesê het, dat mense baie groot verskeidenheid het.
dat jij je kans om werk te krijgen is veel beter, want jij kan, als je meer versatile je is, hoe meer verschillende bezigheden en ondernemings en kan veel werk gebruik maken. Weet je, als je goed in iets zoals definitieve fashion, landschap, misschien iets van wildlife of dieren, een packshot, iets industrieels, sport, dan is het goed, je weet, en dan soos die ouwe later ontwikkel, dan sal die ouwe nou graag meer te proposeer in een rechte, wat sal jy graag wil doen? Ek sal graag aan landskap of wildlife wil gaan, want dus, ek het nog een baie rogging aan fotografie ingebring, ek het van die ander goeders ook ingebring om ons nou verskeidenheid moet hê, so mens kan wys wat ek ons kan doen, maar ek graag wil specialiseer, sal ek in wildlife en in landskap wees. Ek denk, my startpunt leid aan, ek wil vooral nou meer op sien en focus op dit en dan. Ja, dit is baie belangrijk. De oudste, die portefeuille is ook altijd voor studenten en voornemende ouders, is verschrikkelijk belangrijk. Dit is tijdloos, dit is beter als een stukje papier of een certificaat. Ja. In feite, als je kijkt naar statistieken die laatste 14 jaar met ons kursus, is dit wat een student werkt. Ons het al ook gehad wat Singapore toe is na die kursus en binnen 3 dagen werk gekryg. Ja. Want dit is advertentie vir wat jou waarvan jy capable is, wat jy kan doen. Ja, jou vermoeg. Ja. Dit is ook baie beter as jy ou selfs in jou portfolio kan voorbeelde sit soos gepubliceerde werke. Jy weet, advertenties wat jy voor is inig of brochure van gasthuise of wat jy het. Want het is ook meer geloofwaardig, want het wijs je het ondervinding dat je al actually werk te doen met voor het klein. Als met die kennis zijn, weet je nog weer baie keywords opgegeven. Ja, en het inspireert mensen om te gaan denken en te beplannen. Ja, meer creativiteit uit te krijgen. Ja, anders stel je kamer van wat geen af. Ja, dus keywords kick start baie. Ja. So, je zou in feite een hele paar van die goede wat ik zie wat ontstaan is als een volg van keywords. Dat is baie naast. Zonder werk, dus voor de tijd is baie. Okay. So ek dink ons afstand of voornemende studenten wat afstand vir jou tyd en aantal studenten wat nou op die DVD gaan kyk, dink ek gaan hulle 'n bietjie beter insig kry. Waar wil dit gaan, hoe werk dit nou deze 6 maande en op ons website is ook portfolios van ons studenten wat in die einde van die jaar op is. Okay. So die wat ek vandaar ook gaan doen dan. So we gaan eind op live shoots. Ik heb malerie kussens dat ons hier te doen. Grafie te waard, grafieke recente, Photoshop, amazing groups gebruik. Uitstekende foto's, gaan op uitstapjes, ons gaan koop, doen uit statue. Ik wil enig iemand aanbevelen om het te komen doen.